Hulle is vinnig besig om een van die land se bekendste instrumentale groepe te word, die gitaarduo CA2. Ons het met hulle gaan gesels tydens 'n fotosessie van Rapport se nuwe tydskrif, My Tyd. Opwindende kunstenaars spring deesdae om elke hoek en draai uit in ons interessante musiekindustrie. Maar af en toe is daar 'n musikant of twee wat werklik uitstaan, wat musiek maak vir al die regte redes en wat die mense aan die praat het. Die gitaarduo CA2 is presies so 'n groep. Vandag leer ons hulle beter ken tydens 'n fotosessie vir Rapport se tydskrif My Tyd. Ons gesels ook sommer met Rapport se mense oor die opwindende nuwe rigting wat die tydskrif ingeslaan het. Rapport se nuwe tydskrif My Tyd het 'n taamlike transformasie ondergaan. Ek persoonlik is een van julle groot aanhangers van die nuwe tydskrif. Hoe het dit gebeur? Ja, die tydskrif is in Maart vanjaar bekend gestel, 'n hele nuwe weergawe met spesifieke toegewyde afdelings, van 'n geite en giere afdeling wat gaan oor nuwe tendense en dinge waar mense nou praat, tot lyfstaal wat gaan oor gesondheid en dan 'n jong talent afdeling waar CA2 nou inpas. En hoekom het julle besluit op CA2? Wel, CA2 het onlangs die SAMA toekenning gewen en ons is altyd op die uitkyk vir jong mense wat ander kan inspireer en wat gewoonlik Afrikaans sprekend is. Michelle, jy is die ontwerper by My Tyd. Wat behels jou werk? My werk behels die foto's en die uitleg van die tydskrif, so hoe die foto's geneem word, die styl van die foto's, die styl van die uitlegte, die tipografie en so aan. So as die foto's nie mooi is nie, dan kan 'n mens vir jou blameer. Seker ja. Ons skiet vandag CA2 hier. So wat is die look wat julle besluit het vir die Net 'n baie natuurlike gevoel, ja, net bietjie energie, ook ons wil graag leuk speel, net om so van natuurlik voor te kom, maar baie eenvoudige foto, swart en wit. Vir die My Tyd uitleg sê Charles dat 'n skoon, eenvoudige voorkoms belangrik is. Die bladsy Jong Talent wat ons in elke issue het, is gewoonlik baie besig. Daar's baie teks op, by die interview kom ek op die bladsy. So ons maak seker dat daar genoeg spasie is vir die teks. Jy weet, wit spasie werk baie goed vir die agtergrond, sodat dit nie besig is nie. Of beteken net 'n baie eenvoudige agtergrond. Man, julle het pragtig gelyk vandag in die fotosessie. Ek het baie dankie. Mamma se mooiste. Mamma se mooiste. Is dit vir julle lekker om sulke goed soos fotosessies te doen? Ja, dit is. Leon neem so nou van homself fotootjies by die huis. Ja, vir die mix sit kanaal, jy weet. Vir my om make-up aan te sit is niks nie. Nee, lekker. Ja. Is daar 'n spesifieke look waarvoor julle gaan? Ek kyk byvoorbeeld nou, die hare is effens deurmekaar, jou hare staan so effens op. Persoonlik is dit vir my bietjie moeilik partykeer. Ek is nie iemand wat regtig daarop fokus nie, al was ek nou in 'n boy band. Inteendeel, dit is so half iets wat ek bietjie vergeet van partykeer. Ek sal sommer my baard laat groei en dan lyk ek so bietjie soos 'n bosaap, maar dis okay, dan raak jy het in die haarstyl het jy nie 3 ure spandeer. Nee. Hy happen maar so net soos wat nou maar is, jy weet. Hoekom dink julle is julle so gewild? Ons doen 'n flamenco jazz tipe fusie. Ons doen 'n fusie klanke. So dit is nie net een spesifieke styl nie, maar ek dink die belangrike ding is ons klank word al meer jonker. Omdat ons ook die klassieke tipe goeders doen, en ek dink nie ons sal oor daai mark verloor nie, omdat ons dit is ook 'n liefde van ons. Ek dink dit ons sit by wat ons die klassieke goeders doen. Bring 'n bietjie pop in, bring 'n bietjie dit in, maar nog steeds alles net op twee gitare en ek dink dis belangrik. Toe gebeur Ping, waarvoor julle SAMA gewen het. Het julle gedink julle staan 'n kans om te wen? Dit is vir ons regtig 'n ongelooflike groot eer en ek dink dis 'n goeie mylpaal. Jy weet, vir enige musikant, ek bedoel, dit is die African Grammys. Persoonlik hoop ek dat dit nie net sal gaan ooit oor 'n toekenning nie, maar ek dink daar's goeie goeders wat vir ons voorlê. Hulle wenneralbum Ping is ook gemeng deur die wêreldbekende Steven Williams wat met Sting en Freddie Mercury saamgewerk het. Nou hoe dit gebeur? Julle is twee ouetjies van Suid-Afrika. Hoe werk julle saam met hierdie big shots oor? Daar's 'n wonderlike ding wat hulle noem die interweb. Ja. En hy gee vir jou hierdie fantastiese geleentheid om ja, Google en daai. So dit is letterlik ons het jou opgespoor het. Hy is ook nou besig om ons DVD te meng en meester. Die DVD van ons is met die volle simfonieorkes wat ons dit opneem, so dit is ons gewone Spaanse ritmes met 'n volle 80 mense saam met ons op die verhoog met al die klein gitaartjies, die viooltjies en die goed. So dit is 'n baie baie groot klank. En julle saam met bekende Suid-Afrikaanse kunstenaars ook al opgetree. Jy weet, as mens dit so, jy gaan aan en jy doen hierdie werk saam met mense en jy besef net eintlik hoe ongelooflike groot voorreg dit is. Ons het al 'n album saam met die Soweto String Quartet opgeneem. Ons het saam met Lizzie nou gewerk. Ons het 'n Afri-Spaans produksie saam met Steve en Anna en Martha en Matthys Marie en ja, Koenie en ag, jy weet, dit nou net aan en al hierdie geleenthede kom net en ek sê maar net dankie daarvoor. Dit is so lekker. Nie net is hulle plaaslik suksesvol nie, maar internasionaal het hulle die gerespekteerde Flamingo toekenning in Kalifornië gewen. Ons het die kompetisie ingeskryf en ongelooflik goed gedoen in die stappe, maar op die finale rond het ons 'n week nou ingeboek in Amerika en ons het workshops gedoen saam met die top gitaarspelers in die wêreld. Steve Lukather, Scott Tennant, dis ouens soos wat vir Michael Jackson gespeel het, ouens wat op August Rush gespeel het, jy weet, al daai goed. So ongelooflike voorreg vir ons gewees en baie geleer, baie kontakte opgebou in Amerika en ons sien uit om weer terug te gaan. Ons inteendeel, ons beplan 'n toertjie daar na Kalifornië. Beklei julle ooit? Nooit nie, nooit nie. Jy die meeste van die spotlight. Verseker Leon. Verseker hy. Beste fisiese eienskap van Leon. Kuite. Corneille se mooiste fisiese Sy pragtige grys hare langs sy kant van sy kop. Wat is jou modestyl? Nie konservatief nie, maar gesofistikeerd baie keer. Bietjie meer styf. Ouderdomsgroep van jou aanhangers? 20s, 30s. Leon se? So 12, 11. Jonger as 15 ek. Ouer as 45 hy. Wie die mooiste haarstyl? Verseker ek hoor. Ek weet nie wat Leon daai haarstyl van hom noem nie. Ek dink hy kan met so elke nou en dan. I mean, come on. As julle nog enigstens gewonder het hoekom CH2 so gewild en suksesvol is, laat hulle vir julle wys.